Sit af hy kak so, man. I only call you when it's 5:30. The only time that I be Hallo, sy hoor ek sê sit af die kak. Kom klip wat geraas maak, jy wag ek dit self afsit. Mami kan mos sien ek relax, ek luister na music. Relax. Here, sy relax al elke dag was sy fucking werk kon gesoek het. Hier dwaal sy elke dag so berg in die ronde. Gee twee randjie, gee twee randjie. Wanneer gaan sy jou eie geld hê daar? Wanneer gaan sy gaan werk soek en moeite maak self? Hey, ek is nie hier vir ewig nie. Wat vir jou gaan babietjie, babietjie. Maak seker dat jy kos op die tafel het. Maak seker dat jou klere skoon is. Nee. En wanneer dit te laat is en dan moet sy huil tussen jou knieë. Hey! Nee, Boeta, staan op, kry lewe. Mami kan mos sien daar is die weekie, wat kan ek nou maak? Dan probeer sy harder, gaan na plekke toe, vra by mense, maak moeite en wees kreatief, maar sy gee nie op nie, Here. Nee, daar is jou pa weg en ek is 'n enkel ouer vir 18 jaar, maar ek het nooit my rug op jou gedraai nie. Ek het nooit opgegee nie. Ek het elke dag die Here gevra vir krag en uithou vermoë, maar ek het nooit my rug teenoor gedraai nie, want as ek ja, as jy wie is daar vir jou, jy kan nie aan jouself kyk nie. Ha? Kan jy jouself oppas? Mami is mal man, ek kan agter myself kyk. Mami sê nie vir my nie. Die klein kakhouding van jou moet tot 'n einde kom. Ek is die ouer. Jy moet vir my onderdanig, nie ek vir jou nie. Daar nou die dag val ek om soos 'n papsnoek deur die stres wat jy vir my deur sit en nie eens 'n jammer het ek daar gekry nie. Sy trek nes na 'n parasiet. Mami, fucking skel heel dag. Wat? Ek skel mos vir die regte dinge. Dis die fucking laaste keer as jy soos aan my praat. Hy dink hy sy fucking speel, maar fucking niks respek vir my nie. Waar is hy baksteen om hom smyt met die baksteen, man?